vanmôre en my tema vir vanmôre is die skat binne in jou. En ek wil hê julle moet baie mooi luister. Wat die Heilige Gees vanmôre vir jou gaan sê en jou aan herinner. En ons gaan saam lees uit 2 Timoteus uit. 2 Timoteus 1 vanaf die eerste vers. Maar voordat ek begin lees, wil ek julle net bietjie herinner aan iets rondom hierdie spesifieke boek. Daar's 'n paar punte wat ek bietjie kon identifiseer rondom hierdie spesifieke boek. En eerstens is dit dat Paulus aan 'n individu hierdie brief geskryf het. Nou hy het aan Titus geskryf en hy het aan Filemon geskryf, maar dis uniek rondom sy brief. Hy het gewoonlik vir die gemeentes geskryf. So hier is 'n brief wat hy vir 'n individu geskryf het. En dan tweedens het hy hierdie brief vanuit die gevangenis geskryf, wat dit so kosbaar maak. Dis 'n brief vanuit die gevangenis. En dis ook nie die eerste keer nie, so dis ook nie uniek aan hierdie brief nie, maar dink gou vir 'n oomblik, hy's in die gevangenis en hy skryf hierdie brief. Derdens het hierdie brief soveel gesag gedra. Hulle praat van dis gesaghebend. Hierdie woord is gesaghebend. Soveel so dat dit Bybel geword het. Né? En dan vierdens, en dis wat vir my so uniek is rondom hierdie boek wat hy geskryf het. Dis heel waarskynlik die laaste brief wat hy geskryf het. Want hy was letterlik on death row. Daar was 'n lawwe keiser in daai tyd, Nero, wat baie wreed was en wat die Christene geweldig vervolg het. So hy het vir Paulus in die tronk laat sit. En Paulus as 'n Romeinse burger was beheaded. Sy kop was afgekap, om dit nou net eenvoudig in Afrikaans te sê. Yes, dankie Pastor Henry, hy was onthoof. So, hy was nie gekruisig nie. Die gebruik van hulle was dat hulle gekruisig word, maar as 'n Romeinse burger was hy onthoof gewees. Wat baie belangrik is, wat ons moet verstaan, is wanneer ons aan Paulus dink en waardeur hy moes gaan, is dit baie keer, wow, Here, kon daar nie 'n ander manier gewees het nie. Kon daar nie 'n ander weg gewees het vir Paulus nie. Hy het soveel vir u gedoen. Maar luister net gou vir 'n oomblik. Wanneer jy in die tronk beland, is daar niks anders wat jy kan doen, as jy nou agtergekom het jy kan skryf, behalwe as om te skryf en te bid nie. So, dit was absoluut, dink ek, in my hart, die Here se 100% die Here se wil, dat hy in die tronk moes wees, sodat hy kan skryf, sodat ons die Bybel kan hê. Hoor julle wat ek sê? Want 2/3 van die Nuwe Testament het hy geskryf. So dink net anders rondom hierdie spesifieke woord, wat ek vanmôre aan julle gaan bedien. En dan, terwyl jy in die tronk is, en jy weet, jy's op sterwe, want dink net gou daaraan, elke keer as 'n wag verby hom moet loop, dan wonder hy, is dit vandag die dag? Is dit vandag die dag? Gaan ek vandag dalk, gaan hulle my vandag kom haal? Gaan ek vandag onthoof word? Hy's nie presies seker nie. Maar iets dring hom om wanneer jy dan nou in hierdie situasie is, te skryf wat jy wil skryf. Jy sê wat jy wil sê. So vir een en vir elkeen van ons maak hierdie brief aan Timoteus net soveel saak as wat dit daai dag aan Timoteus self was. So kom ons begin, ons lees vanaf vers 1 af, met hierdie in gedagte, van hoe ernstig Paulus hierdie brief geskryf het. Hy sê, Paulus, 'n apostel van Jesus Christus, deur die wil van God, ooreenkomstig die belofte van die lewe wat in Christus Jesus is. Ek draai nie meer doekies om nie. Ek is die apostel, deur Jesus, deur die Here
gestuur. Ek is die gestuurde. Apostel beteken gestuurde, sent one. Ek wonder nie meer daaroor nie en jy moet hoor wat ek sê. Ek is deur die Here gestuur. Nie uit my wil uit nie, maar uit die wil van die Here uit. So nog meer gesag word bygedra. Ek is uit die wil van die Here uit, is ek 'n apostel en jy moet luister wat ek vir jou skryf. Die belofte van die lewe wat aan hom geopenbaar is, wat hy hier in vers 1 van skryf, is die ewige lewe. Daar is 'n belofte wat aan ons as kinders van die Here gegee is. En dit is die ewige lewe. Ons gaan weer en weer en weer daaroor 'n bietjie gesels. Vers 2 sê hy, aan Timoteus, my geliefde kind. Hoor hoe mooi praat hy. Ek bid jou genade en barmhartigheid en vrede van God die Vader toe en Christus Jesus ons Here. My geliefde seun Timoteus, ek het jou nie vergeet nie, ek dink aan jou en ek bid jou genade en vrede en barmhartigheid toe. Dan vers 3, ons gaan verder, hy sê, ek dank God wat ek van my voorouers af in 'n rein gewete dien. Met ander woorde, Paulus sê hier, dit wat ek preek, doen ek. My gewete oor al my doen en late is rein. So ek dank die Here dat my gewete rein is. Wanneer ek onophoudelik nag en dag aan jou in my gebede dink. Soos wat ek gesê het, nag en dag is hy in die tronk. Hy het niks anders om te doen nie. Dink gou vir 'n oomblik daaraan. Wanneer hy aan die gemeentes dink, wanneer hy aan Timoteus dink, wanneer hy aan Filemon en Titus dink, wanneer hy aan al die gesande van die Here dink wat saam met hom die goeie stryd stry, bid hy vir hulle. Onophoudelik bid hy vir hulle. Dan sê vers 4, terwyl ek verlang om jou te sien, as ek aan jou trane dink, sodat ek met blydskap vervul kan word. Dit klink vir my, die laaste keer wat hulle mekaar gesien het, was Timoteus baie hartseer en het hy gehuil. So Paulus herinner homself daaraan, ek onthou, jy het gehuil. Ek onthou dit. Maar ek sien uit daarna om jou weer te sien. Ten spyte van die feit dat hy geweet het, hy op sterwe is. Ek wil julle gou herinner aan daai skrif, daai spesifieke skrif, wat hy gesê het, en dit kry ons en dit gaan ek nou nie oor spesifiek praat nie, maar dit kry ons in Efesiërs, in 2 Timoteus, wat hy gesê het, ek word as 'n drankoffer uitgegiet, nê? Ek word as 'n drankoffer uitgegiet, so hy het geweet, sy tyd is baie naby. En dan sê hy in vers 5, ek wil net weer 'n bietjie blaai, dat ek bybly by wat ek al sê. Vers 5 sê hy, en as ek my herinner, die ongeveinsde geloof wat in jou is, hoor hoe mooi is hierdie, wat eers gewoon het in jou grootmoeder Louise of Lois, en in jou moeder Eunice, en wat daarvan is ek oortuig, ook in jou is. Ongeveinsde geloof, wat ek eers by jou grootouers gesien het, is ek daarvan oortuig, dis ook in jou. So as hier ouers is, as hier grootouers is, jou geloof, jou lewe is 'n voorbeeld vir jou kinders en vir jou kleinkinders. En vir hulle kinders, hoe lank die Here jou ook al spaar om te leef. Want dit wat hy, Timoteus, by sy ouma en by sy ma gesien het, glo Paulus, is nou binne in hom. Ongeveinsde geloof, geloof wat opreg is, 'n suiwer geloof. So moenie dink dat dit wat jy praat, dit wat jy doen, nie belangrik is
vir jou kinders, vir jou nageslag nie. En ek wil, terwyl ek nou sommer daaroor praat, bid aanhoudend vir hulle. Hoeveel kere in 'n dag dink jy aan jou kinders, jou kleinkinders? Of aan wie jy ook al dink, bid vir hulle. Bid vir die mense wat naby aan jou is. Maak hulle toe onder die bloed van Jesus. Vra die Here se genade en sy barmhartigheid. Die voorbeeld het ons van Paulus. Bid vir hulle, want dit maak 'n verskil in hulle lewens. Altyd deur. En dan vers 6, sê hy die volgende. Om hierdie rede herinner ek jou daaraan, om die genadegawe van God aan te wakker, wat in jou is, deur die oplegging van my hande. Daar was 'n dag en 'n tyd wat Paulus spesifiek vir Timoteus gebid het en hande opgelê het. En ek is nie heeltemal seker presies wat sy genadegawe hy ontvang het, en of dit net die inwerking van die Heilige Gees is, en of hy dalk 'n profesie of die woord van profesie kon kry, of genesing, of wat sy genadegawe ook al was nie. Maar Paulus het agtergekom dat Timoteus hierdie genadegawe 'n bietjie agterweë laat. En hy sê vir hom, maak seker dat jy hierdie genadegawe wat jy ontvang het, aanwakker. In die Engels praat hulle van fan the flame, fan into flame. Nee? En hy het gesien dat hierdie genadegawe bietjie dormant begin lê. En wat gebeur met 'n koeltjie wanneer hy dormant begin lê? Baie as opkry. Hy gaan naderhand dood en het geen doel meer nie. So hy sê vir Timoteus hier, ek herinner jou daaraan, dat jy 'n genadegawe ontvang het toe ek my hande op jou gelê het. Maak seker dat jy hierdie genadegawe aanwakker, want dit is belangrik vir die res van die mense rondom jou. Nou wil ek bietjie persoonlik raak. Ek wil nou naby aan ons kom. En ek wil weer eens verwys na vers 2, wat hy gesê het, aan Timoteus my geliefde kind, ek wil hê jy moet jou naam daar sit, want Timoteus leef nie meer nie. Hierdie woord is Bybel, ons sien nog hierdie skrif. So ek wil vir jou sê, jy sit jou eie naam hierin, en sê, aan Teresa, my geliefde kind. Onthou, dis nie sy biologiese kind gewees nie, dis sy geestelike seun. En elkeen van ons wat die woord van Jesus hoor, wat in Christus is nou geestelike kinders van Jesus. So sit jou eie naam hierin. Aan Henry, my geliefde kind, my geliefde seun in die gees. Sit jou eie naam hierin. Ek wil naby aan jou kom. Ek wil persoonlik raak. En ek wil vir jou wys, die Bybel is nie iets ver van ons af nie. Die Bybel praat met jou en met my. En vanmôre sê die Here vir ons, deur Paulus se woord, hy sê, die genadegawe wat jy ontvang het. Jy het 'n genadegawe ontvang. Maak seker dat dit nie dormant lê in jou lewe nie, want dit kan iemand anders se lewe verander. Maak seker dat jy dit aanwakker, aanblaas. Elkeen van ons het 'n genadegawe of genadegawes ontvang. En as jy dalk nie iets spesifieks kan identifiseer in jou lewe nie, wil ek Hoor in Spirit vanmôre herinner, en elkeen wat ons volg, en elkeen wat die woord gehoor het aan die begin van hierdie jaar, ons het 'n genadegawe, deur die woord, deur 'n belofte ontvang, deur die Here aan ons geopenbaar. En elkeen van ons het hierdie belofte ontvang. Onthou, Genesis 17 vers 1, Abraham, ek is die God wat die onmoontlike vir jou kan doen. Die belofte van El Shaddai, God almagtig, God almagtig in alle areas van jou lewe. He is the mighty one.
Hy is die almagtige in jou lewe. God, meer as genoeg. Dit is die genadegawe wat ons ontvang het van die begin van hierdie jaar af. Fan this flame that you have received. Is dit nie mooi nie? Maak seker dat jy hom aan die brand hou. Nou wat gebeur is, jy's opgewonde uit die kerk uit, en kyk waar is ons is al amper in April, so die eerste termyn van die jaar is al amper verby, so jy het, toe jy uit die kerk uit gestap het, daai eerste, tweede, derde, vierde week miskien, baie opgewonde, aan al jou kollegas, aan al jou familie, aan al jou vriende hierdie geweldige woord gedeel. En intussen, is daar ouens wat so bietjie begin, ek weet hom nou nie about dis, en jy weet, daar by die werk, en wat het begin gebeur, die volgende, en dit lees ons in vers 7, nee, nie vers 7 nie, skus, hy sê in vers 7, die volgende, ons het, toe jy nou daai woord aan jou kollegas en almal bedien het, en hulle so begin maak het, en begin vingerwys het, daai oukie, ek weet hom nou nie so lekker van daai ou nie, daai ou, jy weet, nee, ons moet hom begin stil kry, daai is te ver gevat. Sê hy vir Timoteus, en dis die skrif wat ons so baie aanhaal, want God het ons nie gegee, 'n gees van vreesagtigheid nie. So Timoteus, jy moet hierdie genadegawe wat jy ontvang het, aanhou aanwakker. Want die Here het ons nie gegee 'n gees van vreesagtigheid nie. Maar as ons nie die gees van vreesagtigheid ontvang het nie, wat se gees het ons ontvang? Want ons het die Heilige Gees ontvang. Wat se gees het ons ontvang? Ons het die gees van krag ontvang. Die gees van krag is binne jou en my. Timoteus, ek herinner jou daaraan, jy hoef nie vreesagtig te wees nie, die gees van krag en alle mag is in jou. Matteus 28 vers 18, dat ek net vir julle verduidelik wat se krag ek van praat. Jesus het gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde. Ek wil vir jou sê vandag, hou op kyk na die nuus en alles wat aangaan in die wêreld, dat dit jou vreesagtig maak. Hou op om daarna te kyk. Ek herinner jou daaraan vandag, ons het 'n God wat in die hemel is, wat heers en wat regeer. Hierdie goed is nie vir hom nuus nie. Dis ook nie vir hom 'n uitdaging nie. Moenie dat dit vir jou een wees nie. As jy voel jy raak vreesagtig, want ek dink dit gebeur met baie mense, wanneer hulle so te veel na die nuus kyk. As jy voel jy kan dit nie hanteer nie, as jy voel jy het nie 'n antwoord nie, ons het net gehoor van die petrolpryse ook. As jy wonder daaroor, as jy sê Here, dan roep jy die regte naam aan, want in hierdie naam is alle krag aan elkeen van ons wat hom aanroep. Hy sal vir jou 'n weg maak. Vir jou en vir my sal die Here 'n weg maak, al is daar nie 'n weg nie. Vir ons wat in Jesus Christus is. Hy sê vir Timoteus, ek herinner jou, jy het nie gekry 'n gees van vreesagtigheid nie. So hou op daarmee. Jy het gekry die gees van krag. Aan my is gegee die krag om op slange en skorpioene te trap en oor al die mag van die vyand te heers, sê die skrif. Aan my en aan jou is dit gegee. Ons het 'n genadegawe ontvang. Make sure you fan this flame. Keep it burning. Sodat al die sataniese goeders wat houvas wil kry op jou lewe afgebrand kan word. En dan tweedens, jy het 'n gees van liefde gekry. Naaste liefde, just imagine wat Jesus aan die kruis gedoen het, en dis die liefde waarmee jy, hierdie liefde wat ons ontvang het, moet vergelyk. Sou daar iemand wees wat vir 'n vriend sou sterf? Jesus het dit gedoen. Hy het vir elkeen van ons gesterf. Daai liefde is wat binne jou
en in my is. Jy dink is onmoontlik. Met die Heilige Gees aan ons kant, maak die Here vir ons dinge moontlik. So jy die Gees, ek en jy die Gees van liefde ontvang. En dan selfbeheersing. Halleluja. Sê bietjie vir die persoon langs aan jou, selfbeheersing. Jy het die Gees van selfbeheersing, selfdissipline ontvang. Kan ek julle herinner aan die tuin van Getsemane, en ek dink baie keer in prentjies, want dit werk vir my, probeer ek dink, hoe moes dit gelyk het, toe Jesus vir hulle, vir sy disippels gesê het, dink julle nie, ek kan my Vader bid, en hy sal 'n legioen engele stuur, om gou minstmee te maak onder hierdie ouens nie. Selfbeheersing. Hy het selfbeheersing selfs in daai omstandighede toegepas. Steeds het hy gebid, Here, mag hierdie beker by my verbygaan. Steeds nie my wil nie, maar U wil. Selfbeheersing het Jesus vir ons gewys. En dis die Gees wat in ons is. So Paulus herinner vir Timoteus hieraan. En nou vers 8 sê hy die volgende. As gevolg hiervan, skaam jou dan nie oor die getuienis van ons Here of oor my, sy gevangene nie, maar ly saam verdrukkinge vir die evangelie na die krag van God. So wat hier gebeur het is, luister net gou-gou, Jesus is gekruisig. En bo aan sy kruis het hulle geskryf, die koning van die Jode. Hierdie manne dien hom, het by hom gebly, is sy disippels. En ek kan myself voorstel, dat dit vir Timoteus op daai stadium, bietjie van 'n vernedering was. Want sy koning wat hy aanbid, sy leraar wat hy aanbid, van wie se evangelie hy vertel, is gekruisig. So, wat gaan nou aan? Hy's gekruisig. Hy sit nie op 'n troon nie. So dit lyk vir my so bietjie na 'n vernederende storie hierdie. En dan Paulus, want hy noem hom, hy sê hierso, en ek of oor my, sy gevangene. Paulus is in die tronk, so dis ook iets om oor skaam te wees. Die man wat ek volg, my apostel, is ook nie in een of ander tempel besig om te leer nie, of lering te gee nie. Hy's nie in die sinagoge besig om siekes gesond te maak en die woord te verkondig nie. Nee, hy's in die tronk. En Paulus sê vir hom, ek is bewus waaraan jy dalk mag dink, dat jy dalk oor hierdie omstandighede skaam mag wees. Maar kom ek sê vir julle nou een ding. Die Romeinse ryk bestaan nie meer nie. Die Romeine wat Paulus in die tronk gegooi het, die Romeine wat Jesus gekruisig het. Die Romeinse ryk bestaan nie meer nie, maar die Christendom, ons, ek en jy, die woord van die Here, bestaan tot vandag toe. Daarom hoef ons nie te skaam nie. So Timoteus, Teresa, jy hoef jouself nie te skaam vir hierdie evangelie nie. Maak seker jy waag uit. Ja, en ly verdrukking, en hoor maar wat mense te sê het, want mense sê in elk geval dinge. Luister maar daarna, maar weet jy wat? Daar's 'n gees binne in jou, wat kragtiger is as enige woord wat teen jou opstaan. Die Here sal vir jou stry. Wees jy maar net rustig, die Here stry vir jou. En dan vers 9, sê hy, wat ons gered en geroep het met 'n heilige roeping, nie volgens ons werke nie, maar volgens sy eie voorneme en genade wat ons van ewigheid af in Christus Jesus geskenk is. Nie een van ons is geroep deur ons eie wil nie. Ons is geroep deur die wil van die Here.
volgens sy voorneme, van ewigheid af. Dis vir my 'n baie interessante woord. Van ewigheid af, wat Paulus hieroor praat. En die beste manier waaraan ek kon dink, sonder om nou wetenskaplik te raak oor dit, of te begin nonsens praat, die van ons wat die voorreg gehad het om jou kinders byvoorbeeld te kon beplan, om te bid vir kinders voordat hulle nog daar was. Dis presies wat die Here gedoen het met elkeen van ons. As hy praat van ewigheid af, met ander woorde, voordat ek of jy al daar was, het die Here al besluit, hy gaan my lewe red, en ek gaan aan hom behoort. Is dit nie mooi nie? Van die ewigheid al af, van voor die grondlegging van die wêreld, praat Paulus hier. Dis groot woorde, dis vir elkeen van jou en vir my. Dit is nie meer net vir Timoteus nie. Luister mooi, met die gesag waarmee Paulus skryf, herinner jouself hieraan, dat daar 'n God in die hemel is, 'n Jesus Christus wat vir ons gesterf het, 'n Heilige Gees wat in ons woon, wat aan jou gedink het, voor die grondlegging van die wêreld, nie op grond van wat jy tafel toe kon bring nie op grond van goeie werke nie op grond van wie jy is, wat se graad jy het, wat jou naam, wat jou agtergrond is nie. Niks van dit nie. Op die grond van sy groote genade het ons die ewige lewe ontvang. Amen. Ons gaan verder, vers 10 sê. Maar wat nou geopenbaar is deur die verskyning van ons verlosser, Jesus Christus, wat die dood tot niet gemaak het en die lewe en die onverderflikheid aan die lig gebring het deur die evangelie. Wat is die evangelie? As jy jouself moet vra, wat is die evangelie? As iemand jou moet vra, wat sal jou antwoord wees? Die evangelie, soos wat ons almal al geleer het, is die goeie nuus. Maar wat is die goeie nuus? Jesus, onder andere, maar vir ons, wat is dit, as jy dit in woorde moet sit? Die ewige lewe, saam met hom. Ons lewe nou hier op die aarde, en ons beoog of ons werk daarna toe om die volheid van die lewe te geniet, want hy beloof dit vir ons. Om ten volle te kan leef, om sy volheid hier op aarde te geniet. Maar eendag, wanneer ons asems uitblaas, dan word hierdie liggaam neergelê, en hy keer terug na stof. Maar ek, my gees hier binne in my, is in 'n oomblikse tyd by Jesus. Dis die ewige lewe. Dis waarna ons kan uitsien. Dis die goeie woord wat jy vir enigiemand anders kan verkondig. Dis wat Jesus vir jou gedoen het. Die ewige lewe, dis die evangelie. So hy praat hieroor wat Jesus vir ons gedoen het. Hy het die voorbeeld gestel, hy het sy lewe afgelê, sodat ek en jy vir altyd saam met hom kan leef. Vers 11 sê die volgende. Om hierdie rede ly ek ook hierdie dinge, maar ek skaam my nie, ekskuus, dis vers 11, waarvoor ek aangestel is as prediker en apostel en leraar van die heidene. So Paulus herinner homself en vir Timoteus net weer eens, ek is aangestel om hierdie goeie nuus aan almal te verkondig. Ek en jy is aangestel om hierdie goeie nuus aan almal te verkondig. Jy hoef nie 'n apostel te wees nie. Jy hoef nie 'n leraar te wees nie. Jy is 'n ma vir jou kinders vir 'n rede. Jy is 'n pa vir jou kinders as 'n rede. Jy maak die verskil in hulle lewens. Jy stel die voorbeeld in hulle lewens, op jou manier.
vertrou jy die Here voor hulle oë, sodat hulle kan sien hoe dit gedoen word. Buig die boompie, van dat hy klein is. En wanneer hy groter is, sal hy nie daarvan afwyk nie. Hierdie voorbeeld wat hy gesien het. Hierdie voorbeeld wat Timoteus in sy ouma en in sy ma gesien het. Wat Paulus seker van is, nou in hom is, kan jy belê in jou kinders, in jou kollegas, in jou familie, omdat hulle sien wat jy praat, is die waarheid. Dis nie net van hoor sê nie, hulle sien jou. So jy is eintlik 'n evangelis net daar waar jy is. Jy bedien die skrif, die woord van die Here net daar waar jy is. Moet dit nooit vergeet nie. En dan sê vers 12, waarmee ek begin het. Om hierdie rede lei ek ook hierdie dinge, maar ek skaam my nie. So hy het vir hom nou mooi vertel, hoekom hy hom nie moet skaam nie. Ek skaam my nie vir hierdie evangelie wat ek verkondig nie. Want ek weet in wie ek geglo het. En ek is oortuig dat hy mag het om my pand te bewaar tot die dag toe. Halleluja. Dis so mooi hoe Paulus vir hom sê, ongeag van in watter dinge jy glo. Daar's partykeer baie dinge waarin ons glo. Ek praat nou nie van net geloofsake nie, maar daar's baie dinge waarin ons glo. Maar hy sê vir hom, hy wil iets hier tuis bring, hy sê vir hom, daai dinge maak nie saak nie. Maar op die ou einde gaan dit oor in wie ek glo. So hier lig hy dit vir hom uit. Jesus Christus is die voorbeeld vir elkeen van ons in wie ons veronderstel is om te glo. En dan sê hy verder daar, hy sê, en ek is oortuig dat hy mag het om my pand te bewaar tot die dag toe. Dis so 'n mooi woord, 'n pand, om sy pand te bewaar tot die dag toe. Nou in die eerste plek wil ek net praat oor die dag. Die dag is vir Paulus miskien een van twee dinge, en vir ons ook. Is die dag wanneer jy jou asem uitblaas, of wanneer die Here ons kom haal. Ek het so gelag vir myself op daai stadium, toe ek aan dit dink. Ek dink so, daar's soveel mense, en vergewe my, ek het respek vir almal wat die woord bedien, en wat hoor by die Heilige Gees. Maar daar's mense wat partykeer tye gee, vir wanneer hulle dink die Here terugkom. En ek dink so by myself, imagine, as daar nou iemand is, net 'n groot as daar nou iemand is, wat net dalk die datum kon regraai, né? En dit nou begin verkondig. Dan besluit die Here, nee, ek sou jou gestuur het op daai dag, maar oeps, iemand het hom reggeraai. So ek gaan jou nie meer stuur nie. So wat wil ek sê? Hou op om datums te gee. You are extending, is coming. Dis nou wat ek daar nie study, wat nou daaraan gedink het. Hou op om datums uit te deel, asseblief. Hou op om te dink jy weet wanneer Jesus terugkom. Ons weet nie. Nie eers hy sê dit, nie eers hy weet dit nie, net die Vader weet. So, die dag is baie spesiaal. En die pand wat Paulus spesifiek hiervan praat, hy praat van my pand. Op 'n ander gedeelte praat hy ook van my evangelie. Sy woorde, my evangelie. Sê die evangelie van Jesus Christus, my evangelie. Dink ek by myself, dit is dalk die pand waarna hy verwys, die evangelie. Hy kan verwys na sy lewe, sy geloof, omdat hy 'n melding gemaak het daaroor ook. Die pand wat die Here gaan bewaar, totdat
die dag vir hom aanbreek. En dan, vers 14, en dis ons laaste vers, sê hy die volgende. Bewaar die goeie pand deur die Heilige Gees wat in jou woon. Timoteus, bewaar die goeie pand deur die Heilige Gees wat in jou woon. Elkeen van ons het 'n pand van die Here ontvang, en soos wat ek nou net gesê het, ek probeer dit so mooi as moontlik verduidelik. Ons het 'n verhouding, 'n onbreekbare verhouding, as jy nou dink aan 'n pand, 'n ring, 'n onbreekbare verhouding met die Here. So hy sê vir hom, bewaar hierdie verhouding, bewaar hierdie pand wat jy het met die Here. Bewaar dit. En wanneer 'n mens iets bewaar, beteken dit kan gesteel word. Vir elkeen van jou en vir my, is ons veronderstel om baie mooi te kyk, sorgvuldig te kyk, na dit wat die Here aan jou toevertrou het. Het sy dit jou geloof is, wat hy aan jou geopenbaar het op 'n stadium in jou lewe. Het sy jy daai genadegawe ontvang het, wat 'n bietjie dormant lê. Het sy dit die evangelie is, maar ek het julle herinner dat een en elkeen van ons hierdie belofte van meer is genoeg, van die begin van die jaar af ontvang het. 'n Pand, wat Paulus vir Timoteus sê, ek is seker dat hy hierdie pand, wat in jou lewe gedeponeer is, sal bewaar tot daai dag toe. Maak seker dat jy dit bewaar. Maak seker dat jy dit aanwakker. Maak seker dat almal weet hiervan. As ek myself moet voorstel wat ek bewaar, wat vir my kosbaar is, en ek dink die meerderheid vroue dink maar so daaraan, is jou juwele, of daar's dalk mooi foto's van jou familie, jou kleinkinders wat vir jou kosbaar is, of daai item wat vir jou kosbaar is. So jy bære hom veilig. Jy maak seker, hy's veilig. Die woord van God is veilig in ons harte gedeponeer. Dis veilig in ons harte, waar dit nou mooi na gekyk kan word. Maar dan is daar 'n tyd wat ek my juwele aansit om my uitrusting 'n bietjie beter te laat lyk. Nie vir my om noodwendig vir ander mense te wys nie. Ek hou van dit. I like it. So vir jou moet dit lekker wees om dit wat die Here hier gedeponeer het, uit te bring en vir ander te wys. Nie omdat hulle noodwendig daarvan gaan hou of nie, maar omdat ek daarvan hou, omdat ek waarde daaraan heg, omdat dit vir my lekker is om daaroor te praat, omdat ek weet dit dra by tot hierdie uitrusting van my lewe. En dan derdens, is dit iets wat jy oordra aan iemand anders. Dis 'n erfstuk, dis 'n erfporsie. My kinders gaan kry wat ons het. Dis 'n erfporsie wat ek graag aan hulle wil oorlaat. En dis wat jy doen. Jy maak seker dat hierdie pand wat gedeponeer is in jou lewe, hierdie kosbare evangelie, hierdie kosbare geloof waarmee die Here jou geseën het, uitgedeel word wanneer jy die dag nie hier is nie, soos 'n ouma Louis of Louise, soos 'n ma Eunice, in Timoteus se lewe. Want hy het dit gesien, hy het dit gehoor, dit was oorgedra aan hom, hy kon nie anders nie. Jy het dit gesien, jy kan nie van hierdie pad af nie. Maak seker, Timoteus, dat hierdie pand bewaar word, wat aan jou oorgedra is. Ons het vandag hierdie woord gehoor. Hierdie gedeelte is vir jou so bietjie oopgemaak, soos wat die Heilige Gees aan my oopgemaak het. Jy kan nog baie goeders hier byvoeg, ek is seker. Maar weet dit vandag,
dat die Here jou nie vergeet het nie. Al lyk dit asof dinge bietjie rof gaan, al is daar bietjie tronke rondom jou, al is daar dinge wat woel rondom jou, die Here het jou nie vergeet nie. Hy het 'n genadegawe in jou lewe gedeponeer, sodat jy die verskil kan maak net waar jy is. Die evangelie moet aangaan. Die evangelie moet aanhou verkondig word, soos wat ek vir julle gewys het. Rome, die Romeinse ryk het geval. Maar Jesus Christus, die krag wat aan die kruis geopenbaar was, sy opstanding, spreek tot vandag toe in mense se lewens. Mense word gered. Onthou, dis nie deur ons nie, maar jy besit die woord, die evangelie, die goeie nuus binne in jou. Iemand het net nodig om dit te hoor. En sy lewe word verander. Want die Here werk in harte, soos hy wil. Deur sy gees is daar harte wat oop is. En vir elkeen wat luister vanmôre, deur die Heilige Gees, werk die Here in jou hart vanmôre. En hier is vir jou goeie nuus. Die evangelie is gebring aan elkeen van ons. Die evangelie, die goeie nuus, die feit dat ons nie eendag ons gaan doodgaan, maar ons gaan nie doodgaan nie. Julle hoor wat ek sê? Ons gaan doodgaan, maar ons gaan ewig lewe saam met Jesus Christus. Wat 'n fantastiese wete. Vir elkeen wat dalk hierdie woord vir die eerste keer hoor vandag, of jy wonder waar jy is. Die evangelie, die goeie nuus is vir jou. Maak nie saak waar jy is in die lewe nie. Dit gaan nie oor wat jy kon tafel toe bring nie, soos wat ek vroeër gesê het. Dit gaan nie oor jou werke nie, oor hoe goed of hoe sleg hulle is nie. Jesus het vir jou aan die kruis gesterf, vir een en elkeen van ons. Maak nie saak waar jy is in jou lewe nie. Of jy in hierdie week 'n slegte week gehad het, of 'n baie goeie week gehad het. Dit is maklik om die Here te dien wanneer dit goed gaan. Is maklik en is lekker, want alles is so verspoedig en alles is so gerieflik. Maar wanneer daar 'n bietjie getrek word aan ons, wanneer ons geloof getoets word, is dit nodig vir jou en vir my om weer die evangelie van God aan onsself te herinner. Die goeie nuus, Jesus Christus heers vanuit die hemele uit. En in elkeen van jou en my se lewe wil hy 'n verskil maak. Hy het nie van jou vergeet nie. Maak seker, jy wakker hierdie genadegawe van die woord aan. Deur wat pastoor Henry al bedien het, die reekse wat hy daarop bedien het, en dit is een manier hoe jy dit kan doen. Deur jouself te herinner aan wat bedien was. So hy het begin deur te bedien oor, wat dink jy? Wat dink jy? En ek het dit nou nie vir hulle gegee nie, maar ek wil net gou hierdie stukkie lees, waar aan Josua, met Josua gepraat was. Hy sê in Josua 1 vers 8, sê hy, as jy wil suksesvol wees, nee, wie wil nie suksesvol wees nie? As jy wil suksesvol wees, bedink hierdie woorde. Pastoor Henry het ons bedien met 'n reeks van wat dink jy? Hierdie reeks gaan orals oor. Almal hoor hierdie woord. Wat dink jy? Die skrif leer ons, word vernuwe in ons gedagtes. Word vernuwe. Maak seker jy gaan luister weer en stuur dit weer aan. En tweedens het hy bedien oor, wat praat jy? Wat kom uit jou mond uit? Dood en lewe is in die mag van die tong. En hoekom ek dit graag weer aan julle herinner, is omdat ons is in die jaar waar ons is. So jy kan jouself toets. Wat het intussen gebeur? Het jy hierdie genadegawe wat elkeen van ons ontvang het? Het jy hom aangewakker? Of het jy hom begin in stilte bære? Het jy hom dormant begin laat lê? Ek gee vir jou 'n sleutel, hoe om dit oop te sluit, hoe om te fan, sodat daar rondom jou mense aan die brand gesteek kan word. Want dit is die doel. En dan glo ek, kan ek maar die
die haas uit die mou uitlaat. Is dit die haas of is dit die aap? Hy gaan nog praat oor, wat doen jy? Want ons weet, wat ons dink, kom uit ons monde uit, en wat ons praat, doen ons. As a man thinketh, so is he. Soos wat 'n man dink, so is hy. Verstaan? Hierdie wonderlike evangelie wat aan ons elkeen verkondig is, sê Paulus net weer vandag vir ons. Daar waar jy is, bewaar dit. Maak seker dat jy baie mooi daarna kyk. Maak seker dat ander dit aan jou hoor en aan jou sien. Maak seker dat jy dit nalaat vir diegene aan wie jy dit moet nalaat. Amen. Halleluja. Baie dankie Here vir hierdie kosbare woord. Ons is so dankbaar vir die evangelie. En ek wil bid vir elkeen vanmôre, Here, wat uitroep na U, wat die goeie nuus gehoor het, maar wat sê, my lewe is dalk nie waar ek wil hê dit moet wees nie. Ons gee geleentheid, Here, vir elkeen om hulle harte en hulle lewens reg te maak met U vanmôre. Hierdie is 'n geleentheid. Hy het ook vir Timoteus gesê, tydig en ontydig. Hierdie is 'n geleentheid om jou hart en jou lewe met die Here reg te maak. Môre is ons nie seker van nie. Hierdie is 'n geleentheid om reg te maak met Jesus Christus, wat alles afgelê het, sodat ons die volheid van die lewe kan geniet en eendag vir ewig saam met hom te wees. Hy sê, as julle sondes bely, ek is getrou en regverdig om julle sondes te vergewe en julle te reinig van alle ongeregtigheid. Dis vanmôre ons kans om te sê, Here, vergewe my. Vergewe my, Here, van al my sondes, van al my ongeregtigheid. Vergewe my, Here. Ek ontvang die evangelie. Ek ontvang die goeie nuus. Ek ontvang Jesus in my lewe, want dit gaan net oor Jesus. Ek ontvang dit vanmôre, Here, want hierdie is nou die regte tyd. Ek bid, Here, dat U elkeen wat hierdie gebed gebid het, uitgeroep het na U toe. Dat U hulle vergewe van al sonde en skulde in Jesus naam. Dat U naby aan hulle sal kom, soos wat Paulus vir Timoteus gebid het. Genade en barmhartigheid en vrede bid ek jou toe. Mag die Here jou seën. Mag die Here jou genadig wees op al jou weë. Mag die Here jou help en versterk net daar waar jy is. Ons eer U vir hierdie kosbare woord. Ons dank U vir hierdie evangelie. Help ons om hierdie pand te bewaar. Hierdie kosbare pand wat in ons lewens toe vertrou is. In Jesus naam. Ek seën elkeen wat hierdie woord gehoor het, Here. Ek is so dankbaar vir elke hart, vir elkeen wat deel gehad het, om te kon eet in hierdie kos vanmôre. Hierdie voedsel wat aan ons uitgedeel is. Mag ons groei, Here, is my gebed. Mag ons sterker word in die gees. Mag ons staande bly in die dag van aanvegtinge, sodat U altyd en in alles die eer kan kry, in Jesus naam. Amen, amen. Halleluja. Kom ons gee die Here 'n lofoffer. Prys die Here.